Het jy geweet dat Josef, die Josef wat ons van lees in die Bybel, met 'n klomp verskriklike goed wat gebeur in sy lewe, soos hy word in 'n put gegooi en hy word onskuldig in die tronk gegooi, dat hierdie Josef was 17 jaar oud gewees. So ek sê altyd in vandag se terme, hy is so min of meer 'n graad 11 jong man gewees. En dit is sy broers wat hom wil vermoor en hom toe in die put gooi en hy word verkoop en hy word weer verkoop en hy gaan na 'n vreemde land toe. Alles wat sleg is, onskuldig in die tronk, daar sit hy. Alles loop verkeerd. En partykeer voel jy ook so in jou lewe. Alles loop verkeerd. Niks gaan reg nie. Here, hoekom? Here, waarom? Nou vra ek vir myself die vraag. As hierdie jong man 'n rolmodel is vir my, hierdie 17-jarige 'n rolmodel is vir my, hoe het hy dit reg gekry? Hoe het hy dit reg gekry? Jy lees in Genesis 39 vers 2. Die Here was baie naby aan Josef. En jy lees in Genesis 39 vers 21. Die Here was saam met Josef in die tronk. So hoor mooi hierdie woorde. Hy was baie naby aan Josef en hy was ook saam met Josef in die tronk. So baie keer wanneer jy hierdie tronk situasie beleef, hierdie sleg, hierdie put situasie beleef, weet altyd die Here is saam met jou, die Here is met jou, die Here is naby jou.